Ek het gister gesê as 'n uitdaging oor ons pad kom en ons kan niks daaraan doen of verander nie, moet ons dit dadelik aanvaar. Aanvaar beteken nie ek geniet dit of stem saam nie of gee toestemming nie. Maar as ek dan dit aanvaar het, moet ek my aandag vestig op wat wil ek graag hê moet die uitkoms wees? Wat is die positiewe resultaat wat ek soek? Nou weet julle, baie mense weet nie wat hulle in die lewe wil hê nie. By kursus eendag het ek iemand gevra, "Wat is jou finansiële droom?" Toe sê hy vir my, "Nee, hy wil meer geld hê." Toe haal ek 'n R5 uit en sê, "Kom ons klap hande. Hierdie man het meer geld gekry." Want onthou, hy het dit van nou hier af gekry. En sê, "Nee, dis nie wat ek wil hê nie." Sê ek, "Wat wil jy?" Sê hy, "Nee, heel iets anders, meer geld." Jy sien, en dis die groot ding. Ons weet nie wat ons regtig wil hê nie. Gaan dink mooi daaroor. Oor al die fasette in jou lewe. Het jy 'n spesifieke doel, 'n spesifieke droom waarna toe jy werk, wat jy graag sal wil ervaar en wat jy graag sal wil hê in jou lewe? Gaan dink mooi daaroor.